Goeiedag agterkykers, ons is baie bly dat u by ons ingeskakel is op hierdie program Dynamies, wat op Homebase TV uitgesaai word. Dynamies is 'n program waar ons kyk na mense se lewensverhaal, hoe die Here met hulle gestap het en wat hulle doen om op te staan vir die waarheid. Vandag het ons 'n baie besonderse besoeker hierso, dit is Dominee Renier Nel van Betulie. Dominee Renier, baie welkom hierso. Ons is baie bly om jou hierso te sien. Ons het al 'n hele paar keer van jou gepraat en jou briewe gelees op van die ander programme hier, op die program Gossies en Koerante. En ek is baie bly dat jy so aktief raak om die waarheid uit te dra, mense so oop te maak, wat gebeur in die kerkgemeenskap en in die NG Kerk in besonder ensovoorts. Nou, ons gaan 'n bietjie praat oor Dominee Renier se lewensverhaal, maar ter agtergrond en die perspektief wil ek net sê, hy is een van die leidende, doelleerende dominees wat 'n groot rol speel, en hy het so pas in die burger hierdie brief geskryf. Ek wil dit net lees ter agtergrond, en die opskrif is, die raklewe van die NG Kerk Algemene Synode is verby. Dan skryf Dominee Renier hierso, President Donald Trump se systematiese uitwissing van die far left liberal ideology gaan die NG Kerk se Algemene Synode se einde verhaas. Dit gaan die NG Kerk se dekades lange onderlinge twiste en verdeeldheid oor DEI, baie belangrike woord DEI, dit staan vir diversity, gelykheid en inklusiwiteit binne die ruimhuis, aan aantekens ruimhuis van die NG Kerk vinniger beëindig as wat verwag word. Trump se bevele wat die DEI-ideologie aan bande lê, gaan evangeliese kerke, al die kerke in 'n minder of meerder mate terugplaas op 'n Bybelse traject. Die tyd vir herbesinning het aangebreek vir die Algemene Synode se DEI-aktiviste, en daar is heel wat van daardie aktiviste in die NG Kerk. Die NG Kerk van Namibië se uitstap uit die Synode is die prelude van die swanesang van die Synode. Die keuse van die DEI-aktiviste is, verlaat die NG Kerk speelveld of gaan onder saam met die Algemene Synode. En nou, Dominee Renier, jy het hiermee sommer 'n hele paar klippe in die bos gegooi daar. Baie interessant, maar voor ons nou op al die sake ingaan, vertel ons 'n bietjie van jouself as persoon. Waar het jy groot geword? Jou ouerhuis, was jy ouers gelowig is of wat? Ja. Hoe het dit gegaan daar? Ja. Bernard, die huis waarin ek groot geword het, in retrospek, was 'n huis wat baie sterk gestruktureerd was rondom Bybelse waardes en ook baie sterk rondom die kerk. My opvoeding het eintlik maar gewentel rondom skool, kerk en maats. Is 'n baie goeie kombinasie Ja. daarin. Ja, en by gelukkigste tye in my lewe as 'n kind was by die kerk. Ons het Dis hoe dit behoort te wees. Ons het 'n wonderlike kinderbediening gehad by die gemeente toe ek 'n kind was. Daar was 'n kategese of 'n JKA leier gewees, 'n oom Martin, en hy het sy alles gegee vir ons kinders. En ons het 'n baie sterk jeuggroep gehad, ook later 'n baie sterk jeuggroep gewees in die hoërskool, en dit het in 'n groot mate my geanker in die kerk. Soveel so dat dit tot vandag toe vir my lekker is, ook as predikant, om in die pastorie te bly, en as ek die gordyne ooptrek, dan sien ek die kerktoring in die kerk, want dis waar ek gelukkig was en waar ek gelukkig is en waar ek gelukkig wil wees ook, wat my lewe vorentoe aanbetref. Die kerk is deel van my wie ek is deel van my DNA. My lewe wentel rondom die kerk, rondom die kerkse mense. Geloofslewe. Ja. En natuurlik, ek is nou in die baie bevoorregte posisie dat die Here vir my ook geroep het
om voltyds ook in die kerk te kan Soos jy werk. voel 'n sterke roep en is nie maar net 'n beroep wat jy Nee, voel nie. wat, ag ek wou in my lewe op 'n stadium in ingenieurswese gegaan het, in die motoringenieurswese, en die Here het 'n ander pad met my lewe bereik, en nou volg my seuns daai roete. Ek dink die Here gee vir my dalk iets moois ook, vir my gehoorsaamheid aan hom. Nou ja, soos dit maar gaan, Bernard, met die meeste Christene, as jy so in die kerk groot geword het, dan begin jy mos op 'n stadium die streke te volg van die verlore seun in Lukas 15. Dan wil jy maar ook bietjie vlerke sprei, en jy dink dit is beter ander kan die draad. Nou, ek het dit ook gedoen toe ek hoërskool toe gaan, maar dit het gelukkig nie lank geduur nie, so plus minus 2,5 jaar, toe die Here my teruggeroep een aand, en ek het kragtadig tot inkeer gekom en my lewe aan die Here oorgegee. En 'n besluit En gemaak, jy wil hierdie pad nou volg, En 'n die Here keuse. se pad volg. Absoluut, ja, absoluut. En nou ja, toe is ek terug in die kerk. En aktief toe nou betrokke gewees by die kerk se jeugbediening, baie betrokke gewees in my hoërskoollewe, en baie maats se lewens ook geïmpakteer, om ook toegewyd vir die Here te leef, en van hulle met wie ek kontak het tot vandag toe, is op die reguitpad en die noupad. En nou ja, in matriek het ek 'n baie sterk moment van waarheid gehad om predikant te gaan word. Op 'n skool vir laterskamp wat aangebied was deur die NG Kerk se Vrystaatse jeugkantoor, en die kamp was 'n weeklange kamp vir al ons matrikulante op Juventus, is 'n kampterrein buitekant Kroonstad. En daar het ek 'n waarheidsmoment gehad, dat ek sekerheid gekry het wat die Here met my lewe wil doen. Nou ja, daarna is ek toe nou Koffsies toe, waar ek in 'n baie, vandag in retrospek kan sê, in 'n baie behoudende en gereformeerde teologiese ruimte my opleiding gekry. En waar gepoog het om ook skrifbehoudend te wees, Ja, en die skrif as 'n vertrekpunt. absoluut, absoluut. Dit is hoe ek ook my studies afgesluit het, was met daai perspektief. En dit is hoe ek dan ook toe nou daarna vir my kapelaansvorming aangemeld het by die Lugmag College in Pretoria. Nou met die kapelaansvorming op Pretoria was daar natuurlik nou tokkelokke of proponente wat opgelei was in Stellenbosch en ook in Pretoria, saam met nog ander kerke ook se proponente. En ek het eintlik daar tot my skok agtergekom, ek wil dit dalk vir die luisteraars benadruk, dat nie alle proponente van ons kerk het dieselfde oortuiging daai tyd gehad, 1992, oor skrifbeskouing en skrifgesag nie. Was vir my skok. En het my so half bietjie gelaat met 'n gevoel van Wat nou, van waar jy gehasie, waar jy opleiding gehad? Presies, van waar af het ek nou gekom? Dat hier nou al vrae gevra word by wyse van Spreuke of Jona nou regtig geleef het en of hy regtig in 'n vis was. Ja. Dit was so skok gewees. Ek het gehoop dat dit bloot net 'n insidentele gebeurtenis was. Ja. Dit is dalk maar 'n uitvaller gewees. Ja. En ek het met hierdie verdere naïwiteit van my, het ek ook die bediening benader en in gemeentes gewees wat behoudend skrifgetrou was, en dit het nie weer op die tafel gekom nie, en so ook die leraars wat saam met my was. Totdat ek een synodale vergadering bygewoon het, wat gegaan het toe rondom die hele SGV debat. En ek daar sit en ek besef toe nou, maar hier word eintlik gewerk by hierdie synodale vergadering om 'n sekere uitkoms te bereik, 'n pro-SGV uitkoms. 'n beplande uitkoms. Rigting wat jy wil, julle koppe draai in 'n ander rigting. Ja, absoluut. En ek was nog steeds
naïef gewees in die sin van, dis nou maar net 'n moment, 'n insident. En so het ek nou maar verder weer gegaan met my bediening, want almal wat om my is, dink en voel en glo soos wat ek groot geword het. En toe dan 'n paar ander momente gebeur, wat vir my besef het, maar hier's rooi ligte wat aangaan. En onder andere was die konferensie wat ons daai tyd genoem het, die Boksburg konferensie, wat geïnisieer was deur Dominee Theo Dansvoes by Boksburg in 2018. Ons was 'n groep predikante by mekaar, ek dink so in die omgewing van tussen 20-30, en daar's toe vir ons gesê, maar hier's 'n traject waarop die kerk homself nou bevind, wat rooi ligte is. Soos 'n hele paar dominees en lidmaat toe al gestel, maar hier's groot gevare. Ja, hier's rooi ligte. En vanuit Boksburg beraad het ons beweeg dat ons nou vandag die Koinonia synode gekry het. En ek het dis eintlik al van so 2018 af redelik nou betrokke gewees by hierdie hele beweging binne die kerk, om die kerk om profeties op te tree, om vir die kerk te sê, stop. Ek het dan ook na die 2019 besluit, pro-SGV besluit rondom seksuele identiteit en oriëntasie, het ek ook die leiding geneem om 'n konferensie te reël in daardie ring waarin ek toe geresorteer het, om hierdie saak te belig. So ek het my eie reis gehad rondom die erns van dit, en daar's nog 'n ander moment wat ek wil uitlig. Ek was benoem gewees deur die ring waarin ek op daardie stadium in was, die ringsvergadering, dat ek die synode waarin ek gedien het op daai stadium moet gaan verteenwoordig by die algemene synode in Boksburg. Ek het dit beskou absoluut as die roeping van die Here om daardie synode sitting by te woon. Ek het soontoe gegaan met baie sterk naïewe ingesteldheid. Ek het geweet dat daar spanning is en dat daar sekere sake is wat strominge, ja. Maar ek was heel naïef, en die betrokke Sondag met die registrasie, toe was dit die begin van 'n klomp beker koue water wat oor my kop uitgegiet was. Met die registrasie het ek dadelik gesien, dat hier is klaar groeperinge opgestel, net die manier waar hulle met mekaar staan, van sekere synodale streke in gesels, en ook sekere persone wat reeds bekend is in die kerk vir 'n sekere standpunt, het ook saam gestap en saam beweeg en in mekaar se spasie verkeer. Maar ek het nog nie regtig die ding beleef in sy volle konsekwensies nie. En dit was nie by die tweede, derde aand met 'n teebreek. Toe is dit asof die Here 'n gordyn vir my oopmaak, en aan my net die openbaring gegee het van dat alles is nie, om nou met die uitdrukking te gebruik, kosher. En dit was vir my 'n geweldige skok eintlik gewees. Ook wat die synode later aanbetref met baie kontensieuse sake wat bespreek was, rondom die intergodsdienstgesprek, godsdienst voorstelle, dat godsdienste van verskillende godsdienste saam moet aanbid, en dat dit so en so gedoen kan word, wat natuurlik nie aanvaar was nie, maar die feit is, dat dit op die tafel beland van 'n kerkvergadering, terwyl dit nooit daar eers moes beland het nie. En dit was vir my 'n skok. Ek het, en trouwens, ek het toe nou maar nie die synode deurgesit tot op die laaste nie. Ek het voor die tyd maar in sitting my tafel waar ek gesit het ek verlaat. Ek hoor van die tafels, 'n hele paar van die synodes het hulle so die mense strategies geplaas om hulle te beïnvloed en sovoorts hulle koppe bietjie te draai en heeltemal korrek. Die tafelleier
by die tafel waar ek ingedeel was, is 'n baie bekwame dominee, maar hy het hy's 'n loyale DII mynsiens ondersteuner van diversiteit, gelykheid en ingeslotenheid dan om dit maar in Afrikaans dan nou om te swaai. En dit het uit die aard van die saak dan ook veroorsaak dat die tafelbespreking oor kontensieuse sake dan nou maar eintlik 'n bietjie ontaard het. Omdat ek die belewenis gehad het dat hy nie die ruimte wil laat dat daar met sy standpunt verskil kan word rondom van die sake wat bespreek was nie. Maar ek het teruggery van AS 2023 en ek het letterlik vir dae lank gerou. AS, dis 'n Algemene Synode, ja, Algemene Synode 15 tot 19 Oktober, 25 Oktober 2023 te Boksburg. Ek het teruggery na my gemeente toe, soos iemand wat van begrafnis af moet ry. Skoktoestand. Ja. Ek onthou die aand toe ek uitgestap het, toe ek 'n paar van my vrou gebel, ek het my suster gebel, ek het van my nabye geestelike predikantsvriende gebel en vir hulle gesê vanaand hierdie paaie uitmekaar uitgegaan. Ons loop nie meer in dieselfde rigting. Dit is my groot skok. Nou wat ek net iets wil vra, wat ek al baie gewonder, hoekom is dit laat party dominees soos jy sy oë oop is en dan sien maar hier's 'n probleem is dwaalleer en ander gaan net met 'n nuwe, moet ek sê 'n postmoderne stroom of 'n vrysinnige stroom. Ek sukkel daarmee, is dit hulle opleiding of maar net die kultuur wat hulle vasgevang is of het hulle skrifgetrouheid verloor? Hoekom is party op die wye pad en party kies op die nou pad? Ek weet net jy al daaroor gedink al. Ja. Wat jy sê is natuurlik waar in verskeie opsigte, maar daar's iets ook wat die apostel Paulus van skrywe, as hy sê, geen wonder nie, liewe kykers, geen wonder nie, as Paulus praat oor die valse apostels, geen wonder nie, die Satan self doen hom voor as 'n engel van die lig. Ja. En dis die probleem met vals profete, vals leraars, hulle lyk, om die Engelse uitdrukking te gebruik, en klink soos die regte McCoy. Ja. Maar is nie. En Jesus het ons trouwens gewaarsku daarteen, Matteus 7, baie duidelik, vals leraars, vals profete, hy het ons gewaarsku daarteen. En dit is die gees van verleiding wat in die wêreld vrygestel is, die vals profeet waarvan Openbaring ons van praat. En wanneer dis mynsiens nie menslik moontlik om in jouself die vermoë te kan hê om leuen en waarheid, valsheid en voorgee en waarheid te kan onderskei nie. Die apostel Paulus skryf daaroor, dan sê aan sommige is die gawe van die onderskeiding van die geeste gegee. En ek dink is maar die verligting van die Heilige Gees wat oor 'n mens kom, wat vir jou 'n oomblik van waarheid gee en sê, maar kyk waarmee is die kerk van die Here besig, en waartoe is hulle op pad. Jesegiel het dieselfde ervaring gehad, dat die Here vir hom opgelig het, en vir hom gesê, kom ek gaan vir jou wys, wat gebeur in die tempel, kyk hoe buig hulle na die ooste toe. So dit is 'n openbaring wat die Here vir ons gee, en as die Here aan 'n mens hierdie moment van waarheid gee, nou ja, dan mag jy nie swyg nie. En ons weet daarom die Bybel is baie uitdruklik teenoor profete wat geswyg het, dat hulle opgeroep word om die bassein te blaas, en as hulle dit nie doen nie, sal die Here die bloed van hulle eis daaroor. So dis hoe min of meer hoe my reis gekom het,
wat verder nou maar vir my duidelik geword het, en dit is vorm maar die agtergrond dan ook van my skrywe wat jy na verwys het en voorgehou het ook. Die DEI-ideologie, Diversity, Equity, Inclusivity, die ideologie het wêreldwyd sy tentakels ingeslaan. Ja, absoluut. Nee, wêreldwyd. En alle kerke, is 'n gevaar, elkeen met sy oë oop hou in sy eie gemeente, sy eie kerk. Ja. Wat gebeur hier? Wat preek die dominee? Wat sê, is dit skrifgetrou of nie, dat dit kom soos 'n suurdeeg in baie plekke? Absoluut. Dit stop nie. Absoluut. En natuurlik is daar met DEI ook waarheid in, want dit is hoe die leuen werk. Die leuen het altyd iets van die waarheid. Ja, hy meng. Nee. Ja. Natuurlik is dit so dat die Here divers is in sy roeping vir mense tot bekering. Ja. Jy hoef nie te voldoen aan 'n sekere standklas, ras, geslag en so meer. Die Here roep op sy manier, op sy tyd, op sy wyse. Ja. Divers. Ja. Die Here sluit nie mense uit omdat hulle sê nou maar dit in hulle lewens al gedoen het wat reg of verkeerd is, wat ook al nie. En voor die Here is ons almal gelyk. Ja. Sondaars, nee. So daar's niks fout nie. Solank ons besef ons is sondaars, maar deesdae word die besef van sonde mos mee oorgedra, lyk my half sonde het verdwyn, Ja. onder die tafel gevee, en jy besef nie meer jy is 'n sondaar nie, jy kan maar aangaan, solank jy dit in liefde doen, is alles oukei, en dit is my groot probleem. Ja, verseker, nee. En hier het ons nou 'n Bybelse begrip gevat en hom gevul met betekenis wat die Bybel nie daaraan toeken nie. Ja. En nou sit ons waar ons sit. En om nou die bassein te blaas, beteken net jy is stroom op, en natuurlik word mense wat dan die bassein blaas betitel of gedefinieer, of dan nou ons in Engels gesê geframe, as dwarsmense, as moeilike mense, stroom op, regs van die regering en so meer. Sonder om te luister na die meriete van die saak. Ja. Ek dink nie dat ons gaan die impak van 20 Maart 2025 in hierdie diskurs kan ignoreer nie. 20 Maart was die dag waarop die NG Kerk in Namibië, die Namibiese Synode, besluit het dat hulle nie meer langer kan saamloop in verband met die Algemene Synode nie. En dis na 2,5-3 jaar se gesprek, en dit is nie 'n skielike terloopse besluit nie, dit is 'n baie betekenisvolle besluit daarin. Ja, absoluut. Van ernstige gesprekke waarop gewys was dat hier is 'n beweging wat deur die Algemene Synode gevolg word, DEI onder andere dan nou, wat hulle nie meer saam kan gaan nie. Daar was natuurlik pogings gewees om dit te probeer skaak of te vnyk. Die kerkbode het daaroor berig, maar dit het nie geslaag nie. En dit is vir ons in Suid-Afrika 'n oproep tot introspeksie nou. Ons kan nie maar net dink, dis maar net iets wat gebeur het, hulle is klein, is 'n klein synodale gebied, hulle is nie baie invloedryk nie, ook nie so wel af soos van die ander synodale streke nie, dis glad nie die punt nie. Die punt is, dat ons hier te doen het met 'n baie sterk profetiese stem, wat sê vir die kerk in Suid-Afrika, en die kerkverband in Suid-Afrika, julle moet nou die pas markeer. Ek is van mening dat dit nie daar gaan stop nie, daar gaan nog baie skuwe plaasvind in die kerk in Suid-Afrika. Ons is nou in die middel van 'n historiese proses, historiese oomblik, want die word geskiedenis gemaak met hierdie herstrukturering, en party volg die liberale pad, die wye pad, en party is regsinnig, volg die Bybel ensovoorts. So dit is 'n moment in die geskiedenis hier. Ja, absoluut. Nee, absoluut.
Nou, die deel van die krisis wat ons op die oomblik ook in Suid-Afrika is, vir die afgelope 9-10 jaar enkele insidente voor dit, maar baie sterk, vanaf 2015, was daar sterk profetiese stemme wat opgegaan het, vir die kerk om te sê, dink, kom tot besinning, waarmee is julle besig? Daar was nie aggeslaande op nie, en baie van die profetiese stemme het alles in hulle vermoë gedoen om die kerklike roete of die kerklike weg te volg, wat die kerkorde ook aandui. Ons praat van 2019 waar ons praat van ongeveer 800 bladsye, dalk nog meer bladsye, grafamina ingedien is, wat goed teologies begrond was om te sê, maar die besluite wat geneem is, kan nie. En is net van die tafel afgevee. By 2023 was daar weer grafamina, en die hantering van die grafamina het nie voldoen aan die vereistes hoe jy dit voldoen, hoe jy dit hanteer. Dit is Presies. Dit is onbehoorlik hanteer. So, baie van die profetiese stemme, wat dan nou Namibië insluit, want Namibië het ook grafamina ingegee by 2023, het net besef dat die kerklike roete het nou vir ons op 'n doodloopstraat uitgeloop. En nou lees ek dat daar nog steeds 'n oproep is van die kerkleiding se kant af, as jy ongelukkig is oor kerklike vergaderings se besluite, volg die kerkordelike roete. Die feit is, dit is gevolg, dit was gevolg. En daar was net eenvoudig nie behoorlik daaraan aandag gegee nie. Mooi geliaseer en op skyfies en dis gesit daar en daar is dit en dis al. Dis al. En daarom het die Namibiese synode besluit, die Matteus 18 roete wat ons geloop het met mekaar, het nou op 'n punt gekom dat ons moet besluit en sê, ons kan nie langer met mekaar verder loop nie. Die ander stemme in Suid-Afrika, hulle doleer. Baie van hierdie dolerende gemeentes is nou die meisonde binne in die kerk. Ek is nou 'n leraar van 'n dolerende gemeente in Betuli. En ek kan seker daaroor iets sê. Ja. Ek kan daaroor iets sê. By geleentheid was ek in die jaar by 'n kerklike synodale feesviering gewees. En ons het voor die program amptelik begin het, was almal wat daar was, buitekant die gebou besig met gesellige samesyn, geëet en gedrink. En ek was besig om met 'n dominee daar 'n gesprek te voer, te kom 'n ander leraar daaraan, en hy sê toe voor my vir die ander dominee, julle moenie met die dolerendes praat nie. En ek kyk so, ek dacht, toe is net 'n grapperige opmerking, en ek besef toe, dit word weer 'n keer herhaal. Ek het navraag gedoen agterna daaroor, en nie eintlik 'n bevredigende antwoord gekry wat was bedoel nie. Dis maar een voorbeeld van baie, dat dolerende gemeentes word beskou as die meisonde in die kerk. Hulle is die dwarsmense, hulle is die averegses en so meer. Die feit is, 'n gemeente kom op 'n punt om te doleer, om te sê, maar ons huil. Ons is hartseer. Want ons is lief vir die kerk. 'n Mens huil nie, as jy nie lief is vir die kerk nie. Absoluut. 'n Mens gaan nie doleer, as jy net dwars wil wees, om dwars te wil wees nie. Jy's lief vir jou kerk. Daar is geen ander uitweg nie. Jy moet jy moet huil. Jy moet huil, nee. Want jy sien waarmee is ons besig. Ja. Rondom die dolerendes, gemeentes het al doleer vir jare, maar daar was nie behoorlik aandag gegee aan hulle oproep nie. Hierdie dolerende lidmate en gemeentes het later dan uit die
beweging van die Boksburg beraad het Koinonia Synode ontwikkel op die einde, dat dit nou al 'n selfstandige synode is langs die bestaande kerklike strukture. Koinonia vra, ons wil in gesprek tree, daar word gesê, julle het nie lokestande nie. Ons is 'n mooi verskoning, nee. Ja, kerkordelike verskoning. Ja. Ons is lidmate van dieselfde kerk. En 'n georganiseerde groep lidmate. Ja, presies. Wat probeer ons is bekommerd. Ons wil praat, maar julle sê ons het nie lokestande nie, maar dat die kerkleiding is bereid om met die EFF in gesprek te tree. Die kerkleiding is bereid om op ander forums te gaan luister. Dit word hoog opgegee dat ons in ons kerk 'n seisoen van luister het. En dan praat ons nie van individuele leraars of lidmate dan, wat al gesê het, ons wil praat, dan kry hulle koue skouer nie. Ons is dus op 'n plek waar ons vir onsself moet vra, is die woorde van Einstein nie dalk waar nou vir ons in die kerk nie. Einstein het gesê, die definisie van insanity is dat jy dieselfde ding oor en oor doen, en jy doen hom elke slag beter, en jy is oortuig daarvan, jy gaan 'n ander uitkoms kry. Ons wat doleer, ons wat lief is vir die kerk, ons wat hartseer is, ons het die roetes gevolg wat die kerkorde vir ons gee. Ons het nie die behoorlike aandag gekry wat gegee moes gewees het nie. Mynsiens gaan ons nie 'n ander uitkoms kry om steeds op daai weg te volhard nie. Dit sal ons met ander maniere moet beproef om die kerkleiding op 'n punt te bring om te sê, kom ons kyk, wat het verkeerd gegaan? As 800 bladsy grafamina ingedien was, as 2023 se grafamina wat 'n paar honderd ook was, as dit die reaksie is van gemeentes en synodale streke, kan ons nie maar net volstaan by wat ons besluit en keuse is nie, in die verband nie. Ja, nee, dit is 'n ernstige ding. Wat my interesseer, jy het hierso, en ek dink dis die laaste Koinonia Synode nuusbrief, jy skryf redelik, ek's baie bly jy gaan tot aksie oor en sit nie net en praat nie, jy weet, party mense praat het en doen niks, en jy het al begin skrywe, en het hierso nou 'n baie mooi opsomming gemaak van jou besorgdhede en ook van die nuwe boekies wat verskyn het, en ek sien jy het hier so saamgebring, roetemerkers en so voorts. Vertel ons 'n bietjie so van hierdie skrywe van jou wat die Koinonia Synode nuusbrief daar opsommend daar gehad het, en wat is die implikasies van hierdie nuwe boekies hierso wat nou daar verskyn? Is dit nou nuwe katekisasie handboeke, wil hulle nou die jong mense se koppe ook draai aan 'n DEI beweging in? Is dit ook deel nou van 'n nuwe pad wat hulle stap in 'n nuwe breinspoeling, of wat gebeur nou? Goed. By die synode van 2011 het 'n proses reeds begin om die katekisasie, soos wat ons daarmee groot geword het, op 'n nuwe traject te plaas. In kort kom dit daarop neer, dat die beeld, wat ek nou gaan verduidelik, is eintlik maar skets eintlik maar hoe die katekisasie, of die katechetiese onderrig in die kerk, moet plaasvind. Die filosofie agter die nuwe traject van die katechese onderrig in die kerk gaan daaroor dat daar uitgegaan word van die oortuiging dat elke mens se lewensreis beweeg tussen twee pole, geboorte en sterfdag.
tussen hierdie twee pole is daar twee groot momente. Dis identiteitsontwikkeling aan die een kant en die vind van 'n lewensmaat. Nou dis baie belangrik, jy sal opmerk, ek praat van die vind van 'n lewensmaat, want dis die term wat gebruik word, onder andere, as daar oor dit gepraat word. Die vind van 'n lewensmaat. In die betrokke boeke, wat nou as 'n handleiding of 'n bronboek voorgeskryf word vir die roetemerkers, hier is een van hulle ongekaart, is dit baie duidelik dat daar 'n selektiewe keuse gemaak word om weg te beweeg van gender terms, soos man en vrou, seun, dogter, en so meer. Baie gevaarlik, ons is man en vrou, ons het op ons ander opname juis gepraat, gister in Engeland het die hof besluit, daar was met onseker, wat is 'n man en vrou? En 'n man en 'n vrou is wat jy biologies gebore is. As jy kan geboorte skenk, dan is jy 'n vrou. Ja. En as jy nie kan geboorte skenk nie, dan kan jy nie nou kom en sê, jy identifiseer nou as 'n vrou nie, want jy sal nooit kan geboorte skenk nie. Jy verwar jouself nommer 1 en jy verwar almal, soos die howe maak nou daardie belaglikheid klaar en nou op daar so. Ja. Maar lyk my die kerke is so ruk agter en sommige kerke wil nou alles verwar en sê, jy moet nou besluit, wat is jy? Jy besluit, is daar 'n kas? Is jy in 'n kas of is jy nie in 'n kas nie? Wil jy 'n kas uitklim of wat? En wat erger is, en ons het bietjie aangehaal van jou skrywers voorheen, nou wil die kerk jou begelei om uit 'n kas te klim, alhoewel hulle maak jou wakker, jy is miskien in 'n kas, jy het nooit gedink jy is in 'n kas, jy weet nie geweet van 'n kas nie, maar nou maak hulle jou wakker om uit 'n kas te wil klim, hulle verwar, nie net die woorde nie, maar hulle verwar die mens, hulle verwar die jeug, maar om dit te verwar in 'n katekisasie opset, ek weet nie, ek kan dit nie mooi begryp nie. Ja. Heeltemal, ek gaan nou 'n bietjie verder aanhaak by dit wat jy genoem het. Op hierdie lyn van reis, van dood, van geboorte en dood, is dan hierdie twee groot momente van identiteitsontwikkeling en die vind van 'n maat. En nou gaan die skrywers van hierdie roetemerker handboek van die standpunt af uit. Daar's nog ander stasies op hierdie lewensreis, wat hulle sê wat ongekarteerd is. Dit is 'n nuwe rigting, en daar's nog nie daaraan aandag gegee om vir mense op daai spesifieke reis 'n moment te gee van ritueel inisiasie nie. Byvoorbeeld, die volgende momente op hierdie lewensreis, wat sommiges dalk op kan wees, hulle noem dit die ongekarteerde stasies dan nou. Die een is die hele saak van kom uit, coming out, van proponent Laurie Gum, hoofstuk 20 in die boek. Soos hy die hoofstuk geskryf. Hy is die skrywer van die hoofstuk, kom uit. So, as jy dan nou voel dat jy hy praat van coming out, of om uit die kas te kom, is 'n uitnodiging om tot groter egtheid, eerlikheid en integrasie oor seksuele oriëntasie te kom. Waarvan hou jy? Dit is seksuele oriëntasie gaan oor waarvan hou jy? Of waarop wil jy dan jou liefde fokus? En dan sê in hierdie bydra word spesifiek op transgender persone gefokus, en ek gebruik gay hier dus as 'n sambreel term vir die LGBTQIA+ gemeenskap. Dit verwys dan na lesbiese persone, gay persone, biseksuele persone, transgender, queer, intersex, aseksueel, plus ander gemarginaliseerde groepe wat nie ingesluit is nie. En dan word die teologie vir hierdie kom uit begrond daarin dat dit gaan oor nuwe lewe en opstanding, en dan soos wat Jonas se uitkom uit die vis, Lazarus se opwekking uit die dood en Jesus se opstanding 'n teken was van opstanding, nuwe lewe
moet jy dan nou uitkom uit die kas. En hulle maak nou daarmee parallel. Jy weet, is dit nie eintlik godslasterlik eintlik nie om daardie parallel te trek en veral met Christus se opstanding en alles dit is daar's mos iets erg skeef in daardie tipe benadering en teologie. Nou kom dit voor in 'n katekisasie handleiding. Ja, dis 'n bronboek met roetemerkers vir oorgange, nuwe rituele om op 'n betekenisvolle manier oor die ongekarteerde drempels van die lewe te tree. Klink my 'n baie gevaarlike boek. En hierdie ritueel van hoofstuk 20 word dan nou of kan dan nou gebruik word by die identiteitsontwikkelingsmoment van 'n katekisant waar hy seksuele volwassenheid betree. Hierdie hele filosofie van die roetemerkers probeer twee sake met mekaar kombineer op hierdie reis. Dit probeer 'n godsdienstige belewenis van 'n persoon integreer met 'n sielkundige moment waarin daardie betrokke persoon dan sou wees. So dit is 'n vermenging van die emosionele, psigiese ontwikkeling met mense se geloofsbelewenis. Daarom dan nou hierdie ritueel van kom uit die kas uit. Maar daar's nog ene wat ons dalk maar die aandag kan op vra. En dit gaan oor hoofstuk 23 naamsverandering. Nou die skrywers van hierdie hoofstuk van naamsverandering word dan nou agter in die boek beskrywe as volg: Marcus Alex Ivan Howard. Dan word daar gesê hy is transgender en het reeds 'n formele naamsverandering ondergaan. Die ander skrywer van hierdie hoofstuk 23 is Chris, dan is dit 'n streep, Tini, as 'n mens die naam dan nou sou uitspreek, sonder die streepteken, is dit Christine McLachlan. Nou, die betrokke persoon was ook leraar van die Reformerende Kerk, 'n gemeente wat gay lidmate en lesbiese lidmate het. Die betrokke persoon was ook 'n raadgewer gewees of het ook as in raadgewende hoedanigheid gedien op die synodale kommissie leer en aktuele sake, wat 'n verslag ook ingedien het by 'n synodale vergadering. Die betrokke persoon Chris dan nou dien as raadsvoorsitter van Gender Dynamics. Nou Gender Dynamics is 'n organisasie wat dan ook vir mense probeer help om hulle transgender proses dan op 'n sinvolle wyse te kan ondergaan. Nou dit is die persone wat dan nou betrokke, die twee persone wat betrokke was by hierdie hoofstuk 23, en dan word daar 'n stukkie oor die teologie van naamsverandering geskrywe, wat byvoorbeeld sê, sendeling Saulus het in 'n stadium die meer hellenistiese naam Paulus aangeneem, heel moontlik nadat hy die roeping ontvang het om sy bedieningsfokus vanaf die Jode na die heidene, meestal Grieke en Romeine, te verskuif. Nou, daar's nie 'n naamverandering gewees nie. Die term Saulus is 'n Hebreëse vorm en Paulus is 'n Griekse vorm. So daar was nie 'n formele naamsverandering gewees nie. Daar was ook nie 'n geslagtelike verandering gewees by Paulus van 'n man na 'n vrou nie. Die uiters verdagte teologie wat gebruik word in die boek laat 'n baie slegte smaak agter in die mond van ons wat probeer om Bybelse teologie te beoefen. Om die Bybel so te laat buikspreek is 'n geval dat 'n mens jou in die vaarwaters laat beland, waar die woorde van die apostel Johannes baie ernstig opgeneem word. Johannes skryf in Openbaring en sê, as jy goed wegvat uit die skrif uit, as jy goed bysit, sal jou deel van die lewe, die ewige lewe, weggevat of bygesit word.
Dis 'n baie ernstige saak wat Johannes aangespreek het, rondom om die woord van God te laat buikspreek, om iets te sê wat dit nie sê nie. Dis die probleem met die teologie wat hier bedryf word. En dis ook nog 'n deel van die boek, wat dan nou beteken, dis 'n bronboek vir hulle wie met mense op reis is, wat dan op 'n punt gekom het, en dan moet hulle nou begelei word met 'n naamsverandering. Die res van die bydraes in die hoofstuk, talle van die bydraes in die boek, spreek van die hele ideologie van die DEI. En as hierdie ideologie van die lewensreis van 'n mens het sekere stasies waar stilgestaan moet word en dan daar sekere rituele moet plaasvind. As 'n mens op hierdie manier omgaan met die Bybel, gaan jy heel waarskynlik agterkom dat jy op die einde nie meer jouself kan ag as 'n gelowige Bybel Christen nie. Ongelukkig. Want jy kan nie met die Bybel op hierdie manier werk. Van Jesus se opstanding is 'n prototype van jou opstanding om uit die kas uit te kom, waar dit gaan oor jou seksuele oriëntasie en identiteit. Ek sou nooit eers so iets kon uitdink nie, dat so parallel moontlik is nie. Dit is my 'n geweldige onnigting toe ek dit die eerste keer agterkom. As 'n mens kyk na die 2023 agenda, dan word daar gesê dat die roetemerker ideologie of filosofie van kategetiese onderrig in die kerk, dit moet die kultuur word van die kerk. Ja, jong. Wat beteken as die hele transformasie, dis wat nou hier gebeur het, is dat die roetemerker filosofie, streep ideologie, het 'n baie bruikbare voertuig geword om die DEI konsepte in die kerk in te bring, en dat dit sonder 'n stamp of 'n stoot sal gebeur. Trouwens, dit het reeds begin. Dit het reeds gebeur. Dat die kerk nie meer 'n Bybelse perspektief kan handhaaf oor wat beteken DEI nie. Ja, nee, dit is my vreeslik. En ek wonder partykeer of ouers weet wat hulle kinders leer in katekisasie klasse. Nou lyk my party gemeentes is erg woke en erg DEI, maar daar sekerlik behoudende lidmate daar ook. Ja. En gaan hulle saam met die stroom of wat? Hulle moet maar gaan na 'n behoudende gemeente of 'n doelerende gemeente, laat hulle weet, daardie gevaarlike goed word glad nie behandel nie, dit word nie geag nie, dit is buite orde. Hierdie saak is nie so onskuldig nie. Die synode het 'n baie sterk appel dat die kategese in hierdie rigting moet gaan. So dit is nie 'n geval net sommer van dit word in jouself net so oorgelaat nie. Daar is 'n beweging om hierdie roetemerker gestalte van katekisasie te vestig in ons kerk, dat dit 'n kultuur word. Nou kan ons maklik die argument gebruik en sê, die bronboekie was nou nie in hierdie gestalte goedgekeur by 2023 synode nie. Die feit is, die agenda van 2023 algemene synode wat gehandel het oor die verslag van die roetemerker taakspan, het voetnotas waar uit hierdie betrokke boek aangehaal word. En hierdie betrokke boek is gedruk met, en ek lees dit vir die luisteraars, met met die ondersteuning van die betrokke drukkery. So dit is nie 'n geval dat daar nie mooi geweet is wat het gebeur met hierdie betrokke boek nie. Die betrokke boek
kan jy gaan koop by die kerk se uitgewer. En as die kerk 'n boek uitgee, beteken dit die kerk het op 'n manier sy kondonasie gegee. Ja. En dit is wat dit is. En op bladsy 11 staan daar dat die skrywer sê, dan bedank ons hier ook vir Bible Media, vir hulle bereidheid om hierdie boek te publiseer. En die Bible Media moet versigtig wees wat hulle publiseer as kerkdrukkers. Jy weet, jy kan nie enigiets nie, as jy gee dit vir 'n buitepersoon en Dis die onttrek. Ja, verseker, nee. En dis leraars van die kerk wat bydraes gelewer het, onder andere in hierdie boek. Nou hoe ek kan nie altyd mooi verstaan, hoe is dit dat hierdie klein groepie gay lobby amper die hele NG Kerk so erg kon kaap nie. Dit is en daar's so baie liberales wat nie worry nie, die doelerendes en die behoudenis en skop daarteen, maar die kaping van die NG Kerk en die algemene synode, moet die mens miskien presies sê daar, deur die gay lobby, ek vind dit moeilik om te verstaan. Daar's 'n paar faktore, mynsiens, wat daarby insluit. Daar's 'n baie sterk en minder sterk in ander synodale streke beweging om stemme wat protesteer tot swye te bring. En die meeste gemeentes, kerkrade, dominees is nie lus om in 'n konfliksituasie permanent of in 'n groot mate te wil verkeer met die kerkleiding nie. Dus beweeg hulle onder die kerklike radar, hulle voer hulle roeping uit, hulle leef hulle geloofslewe, soos die Bybel daaroor sê, wil nie betrokke raak by al die goed nie. En my navraag oor hierdie boek het aangedui dat dit nie 'n top verkoper is nie. Dankie tog daarvoor. Ja, my navraag het dui daarop. Ons is dankbaar daarvoor. Die feit van die saak is, toe die SGV-ideologie in die kerk ingekom het. Selfde geslagverhouding ideologie. Selfde geslagverhouding ideologie. Daardie proses het ongeveer 'n lewensduur gehad van plus minus 25 jaar. So 1986 was die besluit van die algemene synode, dis sonde, dis verkeerd. Daarna, toe die vraagstelling begin in 2002, toe ons op 'n ander traject. En van toe af weet ons dat die doelpale is elke keer verder en verder en verder verskuif. Ruimer reis. Ja. Nou, rondom daardie saak van dieselfde geslagverhoudings, aanvanklik het die verslag gepraat oor selfde geslag oriëntasie. Ek het die verslag gaan lees van die vorige synode sittings oor die saak. Selfde geslag oriëntasie. By 2019 se algemene synode, toe word die term selfde geslag oriëntasie uitgebrei met selfde geslag identiteit. En by daai vergadering was besluit dat lidmate se seksuele identiteit en oriëntasie mag nie in ag geneem word wanneer amptdraers verkies word nie. Dus nou, toe af kan jy gay dominees op die kansel sit. En getroude gay dominees. Oriëntasie en identiteit. En dit gaan baie wyer as dit. As ons praat van seksuele identiteit en oriëntasie, dan praat ons
daarvan dat daar meer as 50 seksuele identiteite is en oriëntasies is. Verwarrend. So jy kan jouself assosieer as 'n kat, jou identiteit 'n kat, 'n hond, en ons het nou al die voorbeelde al menigmal gehoor. Maar die besluit van die kerk is, dat jy kan nou maar wees wat jy wil wees, en jy kan lief wees vir wat jy wil wees, en vir wie jy wil wees, dit mag nie in aanmerking geneem word, wanneer jy verkies word tot die ampte nie. Dis die besluit van 2019, die Algemene Synode 2023 het dit weer eens bevestig. En my bekommernis gaan daaroor, dat hierdie twee terme, identiteit en oriëntasie, net nou geparkeer word in die gesprekke rondom SGV. En mynsiens is het dit 'n baie groter gewig in hierdie gesprek. Want daarmee het die kerk gesê, ons hande is afgekap. Ons kan nou nie meer luister wat Paulus sê as dit kom by die vereistes vir 'n amptenaar nie. Waar Paulus sê, daar is sekere vereistes vir amptenaars. Nou mag ons nie meer daarna kyk nie, want onthou, DII sê, jy mag nie op grond van seksuele oriëntasie en identiteit diskrimineer nie. Ja, en Paulus in die Bybel sê, jy moet diskrimineer op basis van reg en verkeerd. En jy moet verder vir die persoon sê, gaan en Sondag nie meer nie. Maar dit gebeur nie, want Sondag is nou ontsondag. Soos hoe sê mense, gaan en Sondag nie meer nie, want hulle weet nie meer wat is sonde nie. Baie predikante preek nie sonde nie. Ek hoor nou by rukkie gelede praat ek met Dominee Gerard Maan, en hy sê die een dominee preek sonder om 'n enkele teks aan te haal. Nou hoor jy ons nog omtrent so 2-3 minute oor, wat is jou laaste woorde wat jy vir die kykers wil sê, wat soekende is na waarheid en wat nie wil val in hierdie moeras van dwaallering nie. Wat is jou advies vir hulle? Wat wil jy vir hulle sê? Ja, die Here se profeet sê, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Om 'n standpunt te hê deur te sê, ek wil nie betrokke raak by sogenaamde, in aanhalingstekens, kerkpolitiek nie. Dis nie kerkpolitiek nie, is baie belangrik. Daardie is 'n wanverskoning. Ja. Gaan nie lei daartoe dat die krisis waarin die kerk is, ewe skielik, gaan verander nie. Die Here gaan, en ek wil dit baie sterk stel, na Jesus se opstanding en hemelvaart, loop hy nie meer rond op die aarde om sy werk te kom doen, by wyse van spreke nie. Hy het vir ons geroep, en hy het gesê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek vir julle. Ons het 'n verantwoordelikheid, as ons gelowiges is, 'n verantwoordelikheid om by die Here se waarheid te bly, en die Here se waarheid te verkondig. En die probleem wat ons landwyd het, is, ons het baie goed gelowige lidmate. Baie getroue lidmate, hulle is betrokke, hulle leef hulle geloof uit, hulle dien die Here, hulle dien die kerk, hulle dien die gemeenskap, wat so moet wees. Maar om bloot te sê, ek wil nie weet wie doen wat, wie wat gesê, gaan vir ons nie enigstens in hierdie verband help nie. Ons lidmate moet uit hulle blokke uitkom, hulle moet sterk begin standpunt inneem en sê, maar ons glo die Bybel en ons kies hierdie traject en ons kan nie langer dat daar vir ons voorgesê word hoe ons moet dink, wat ons moet dink en hoe ons moet leef nie. Ja, nee, baie dankie.
Dominee Renier, ek is nou tydjies eintlik al klaar daar. Ek wil vir jou baie dankie sê dat jy hierdie inligting met ons kom deel het. Ek dink baie mense is onbewus van die nuwe boeke wat met katekisasie gebruik word en hoe die jeug daardeur verwar word deur verwarde dominees en deur verwarde leiers in die kerk daar. En ek wil my beste wens en sterkte vir jou as dolerende dominee, jou gemeente by Betuli daar. Jy weet, die dolerende gemeente is soos ligstraaltjies hier en daar, bakens van waarheid wat nader en nader beweeg aan die volle waarheid van God se woord daar en wat meer wil skrifgetrou bly daar. Soos ons is baie dankbaar vir die dominees en dis nie 'n maklike ding, dit is traumaties om 'n dolerende dominee te wees. En jy het baie slaaplose nagte, maar julle is amper soos Paulus en ook soos Martin Luther wat opstaan vir die waarheid en daaroor moet ons vir julle baie dankie sê. Soos mag die Here jou seën aan die pad wat jy stap en die uitdagings wat daar is. En ons bid vir Koinonia Synode en die rigting wat die leiding wat hulle daar gee daar. Ons dink aan Namibiese Synode. Ek is so verheug. Ek het eers gedink hulle gaan nie tot 'n besluit kom nie. So lank neem dag nee, wat alles gaan maar uitvissel soos hulle Engels sê, maar ons is dankbaar vir diegene wat nog standpunt inneem. Soos ons wens jy alle sterkte toe en ons sê vir die kykers baie dankie dat jy saam ingekyk het. Deel hierdie WhatsApp, hierdie boodskap met ander persone, die oningeligtes en die ingeligtes, so almal ingelig kan wees van wat gebeur in die NG Kerk en meer mense se ook kan oopgaan. Ons sê vir jy baie dankie, tot volgende keer, totsiens. Baie dankie.